Hallo julle, ek is Liesel van Staan Op en ek sit hier saam met Elizabeth by House of Hope. Ons bring vandag vir Elizabeth in. Sy het gevra vir hulp. So sy kom hier na die rehabilitasiesentrum toe en ek sal graag net vir Elizabeth so geleentheid wil gee om ons 'n bietjie meer te vertel van jou journey. Alles waardeur jy is die laaste ruk, net so in kort, en hoekom het jy uitgereik vir hulp? Ek is Elizabeth Christina Wynand. En ek is deur 'n hulpie episode waar ek baie swaar gekry het. Dit het veroorsaak dat mense neer op my sien. En ek het na die kerk toe gekom, die pastor, en vir hulp gevra. En ek soek nog steeds hulp en vandag is ek hier Amen. om hulp te kry wat ek nodig het. En jy is in goeie hande, Elizabeth. Ja. En ons weet jy loop nie hierdie pad alleen nie. Jy weet Abba gaan jou op sy rug tel en hy gaan jou Abba all the way. Ja. En daar waar jy bang en alleen voel, weet jy weet hy is altyd daar by jou en ons is ook net 'n oproep weg, né? Ja. Maar ons weet Baie. hierdie mense van House of Hope doen hierdie al baie jare. Hulle weet wat hulle doen. Hoe voel jy? Ek voel nie meer so bang nie. Al die stories en so aan. Maar ek is reg om die challenges wat hulle sê aan te vat. Amen. Ek wil gesond word en ja, ek is 50 jaar oud en ek dink nie ek wil verder gaan met die Nolpie episode nie. Jy wil jou lewe terug hê. Ja. Yes. Ag, en ek weet jy's op die regte plek en soos ons almal weet, verslawing, daai heel eerste stap is om net eers te erken en eers te sê, maar ek wil gehelp word. Ja. Mag Abba vir jou so styf vashou in sy hande. En ek sê weer, ons gaan nêrens heen nie. Ons is hier elke step of the way. Baie Mag Abba vir jou styf vashou. dankie. Baie dankie.